Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. Ek kan alles probeer om dit om te keer. Ek probeer verstaan, daar's 'n groter plan. My reis met musiek is seker begin op skool al met kore op varsity met my eerste band. En daarvan af het ek 'n paar orkeste gehad. Tot mees onlangs Kinky Robot, wat 'n alternatiewe Engelse groep is, maar hierdie is my eerste Afrikaanse album wat ek nou opgeneem het, waaroor ek baie baie opgewonde is. Hoekom het jy Afrikaanse kieses gevra? Ek wou dit al baie lank al doen. Maar ek seker vir 'n baie lange tyd het ek gevoel dat ek nie sal inpas by die Afrikaanse landskap nie. Ek dink dat dit het 'n klein bietjie verander. Daar was definitief 'n kopskuif gewees. Ek dink daar's definitief 'n verbreding gewees van die klank. Op 'n stadium was daar 'n baie spesifieke klank en baie daarvan, en ek het my het gevoel dat ek nie daar sou inpas nie. Ek sou net iets kon bied aan mense op daai stadium nie. So ek glo werklik waar dat alles gebeur wanneer dit moet gebeur. So nou is die tyd. My klank, die album is 'n vars klank, dis 'n unieke klank. Dit klink soos niemand anders se album nie. En nou is die tyd om op te neem en ek is, ja, baie opgewonde daaroor. Wat jy wil dink, vergeet van die goed wat jou gaan sink. Dis alles oukei, dis wat jy vir jouself. Ja, Wat weet ek tog was die eerste enkelsnit gewees en ek was baie verbaas geweest dat hy so goed doen. Mense het hom dadelik ontvang en ou spoor wat na hom gekom het. Mense hou van hom ook en hy doen goed op YouTube en nou sterre ook. Word redelik oral gespeel en weet, hy doen goed en ek is baie dankbaar daarvoor. Dis nie iets wat mens ooit kan self bewerkstellig nie. Dit is maar net, jy neem dit op, jy vertrou in dit, jy sit jou hart daarin en ek hoop jy nou maar. Mense hou daarvan en ja, ek is ongelooflik gelukkig. Trane kom, sit in jou glas, sit af die lig en slaap vas. Ek moet vir jou eerlikwaar sê, Pringle Bay is een van my gunstelinge. Dit is ongetwyfeld een van die mees uitdagendste liedjies vir my gewees om op te neem. En dit vertel 'n ongelooflike storie. So Pringle Bay is definitief een van my gunstelinge. Later op die CD kom daar so 'n liedjie op, ek dink, wat 'n klein bietjie meer edge het, soos wat mense in Engels sal sê. Maar ja, ek is elkeen is soos 'n kind, maar as ek twee moes uitsonder, behalwe natuurlik die enkelsnitte wat goed vir my doen, sou ek sê Pringle Bay en Ek dink. Dis 'n ou hart met 'n nuwe bly. Dis 'n ou draadloos met 'n helder sein. Dis 'n lang pad wat Jy weet, as dit by musiek kom, dink ek mense kan dit nie oordink nie. En jy kan dit definitief nie beheer nie. So al wat jy kan doen is jou beste gee in jou musiek glo en die beste daarvan maak. Wat die toekoms inhou, 'n mens kan maar net hoop dat daar, jy weet, miskien 'n loopbaan daarvan sal kom. Maar soos ek sê, as daar een ding is van Afrikaanse mense wat jy moet weet, is hulle besluit. Jy kan nooit vir Afrikaanse mense sê, "Hey, hier is goeie redes hoekom jy moet hou van dit of dat" nie. Hulle sal vir jou sê of hulle daarvan hou. Hulle sal vir jou sê of wat hulle wil koop en of hulle jou kaartjies wil koop vir jou optredes. So van my kant af, hierdie album, al my musiek kom uit my hart uit. Ek is trots op dit en mense kan daarvan af maar net hoop dat mense daarvan hou, dat mense kan optree en jou musiek met mense kan deel. In een van ons liedjies, ek het nogal lekker gelag toe ons opgeneem het in die liedjie Goed aan jou doen. Ek weet nie of dit 'n aanvaarde gesegde is nie, maar ek sing van die perd het lankal verdrink in die dam. En dit is ongelooflik beskrywend. Jy weet, Afrikaans het 'n manier om dinge te beskryf soos geen ander taal nie. En dit sal my altyd bybly. Die perd het lankal verdrink in die dam. Maar dit werk nie. Ja. Waar kan mense 'n bietjie meer van jou uitvind in jou album? Is dit jy webblad of sosiale media? Ek is op Twitter @MartinBester, ek is op Facebook Martin Bester en ek is op Instagram martin.bester. So ek waardeer dit altyd as mense wanneer hulle 'n liedjie hoor of 'n video sien of 'n album koop, hopelik dat hulle my terugvoering sal gee. Hou jy daarvan? Watter liedjie is jou gunsteling? So tweet my. Ek is baie aktief op sosiale media, heeltemal te aktief. Ek is verslaaf aan sosiale media. So as jy met my praat, gaan ek altyd teruggesels. So jy laat my weet, jy weet, chat met my daar. Ou. jas met 'n nuwe soem, lang verlate planne met 'n nuwe droom. Dis 'n ou bril met 'n nuwe loer. Die eerste keer in my lewe weet ek hoe dit voel om nie net op te staan om aan te gaan, maar op te staan vir jou. Om nie net weg te kyk en op te gee, maar alles te gee vir jou. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.